Welkom terug by MX Science Lab waar wetenskap wen. In vandag se video kyk ons na die uitskeidingstelsel, een van die belangrikste stelsels in die menslike liggaam. Ons gaan leer wat die uitskeidingsstelsel doen, hoe die niere werk, die funksies van elke deel en ook na algemene gesondheidskwessies kyk. Kom ons begin. Ons liggaam produseer heeltyd afvalstowwe. As hierdie afvalstowwe nie verwyder word nie, kan dit gevaarlik raak vir die liggaam. Twee belangrike afvalstowwe is koolstofdioksied, wat tydens cellulêre respirasie gevorm word, en ureum, wat vorm wanneer proteïene in die lewer afgebreek word. Die uitskeidingsstelsel help om hierdie afvalstowwe te verwyder en beheer ook die liggaam se vloeistofbalans. Daar is vier belangrike prosesse: filtrasie, absorpsie, diffusie en uiteindelik uitskeiding. Kom ons kyk nou na die anatomie van die uitskeidingsstelsel. Die niere is die hooforgane van hierdie stelsel. Ons het twee niere, links en regs. Die nierslagaar bring bloed na die niere toe. Hierdie bloed bevat afvalstowwe wat uitgefiltreer moet word. Die nieraar neem die gefiltreerde bloed terug na die liggaam. Urine beweeg dan deur die ureters of urinebuise na die blaas. Die blaas stoor die urine totdat dit uitgeskei word deur die uretra. Bo op elke nier is daar ook 'n bynier wat hormone soos adrenalien produseer. Elke deel van die uitskeidingsstelsel het 'n spesifieke funksie. Die niere filtreer afvalstowwe uit die bloed, beheer water- en soutbalanse, help om die liggaam se pH konstant te hou en herabsorbeer belangrike voedingsstowwe. Die ureters vervoer urine vanaf die niere na die blaas. Die blaas stoor urine tydelik. Die uretra vervoer urine uit die liggaam en die byniere skei belangrike hormone af. Soos enige ander stelsel in die liggaam, kan die uitskeidingsstelsel ook probleme ontwikkel. Eerstens, nierstene. Dit vorm wanneer sekere stowwe kristalliseer en harde steentjies vorm in die niere of urineweg. Dit kan baie pynlik wees en ontstaan dikwels wanneer 'n persoon te min water drink. Tweedens, nierversaking. Dit gebeur wanneer die niere nie meer behoorlik funksioneer nie. Afvalstowwe bou dan op in die bloed en dit kan lewensgevaarlik wees indien behandeling soos nierdialyse nie gedoen word nie. Laastens, urineweginfeksies of UTI's. Dit word dikwels deur E. coli bakterieë veroorsaak. Die infeksie veroorsaak inflammasie van die blaas of uretra en kan pyn en brandsensasie tydens urinering veroorsaak. En dit bring ons aan die einde van vandag se video. Ons het geleer wat die uitskeidingsstelsel doen, die anatomie van die stelsel, die funksies van elke deel en die algemene gesondheidsprobleme. As jy die video geniet het, onthou om te subscribe, te like en die video met jou vriende te deel. Sien julle in die volgende Bite Size Biologie video.